is 'n indrukwekkende plek. Ek sê net maar vir iemand, mens sal byna die hele Syrië kon inpas in die saal. Die koeie in die bos, ek wil het opdra aan Jan Rabi, Neville Alexander, Ingrid Jonker, Sheila Cassens en Piet Philander, om uiteenlopende redes, maar met evenveel erkentlikheid. Dames en heren, en ek weet nie eindelijk wie om uit te sonder of speciaal toe te spreek nie, is ons dan nie allemaal gelijk hier nie. Een tydjie gelede skryf een goeie vriendin vir my, toe sy verneem dat ek hierdie ding moet doen vanavond. Ek haal aan, die mismoedigheid wat oom is toesak oor die taalstory by die Universiteit van Stellenbosch en die ander campusse. Dit voel vir my of jy nou weer die lijk van Afrikaans gaan afdraaf in die berg, soos met die vertelling waarmee jy destijds toe jou toespraak by die 60e somerskool begin het, maar hierdie keer sonder hoop op nuwe lewe. Hoe om so toespraak te konstrueer moet 'n groot uitdaging wees. Skuldbeleidnis, tekenskiet, met 'n haalgeweer lostrek, die donder in wees, skel of pleit, weer die argumente vermoede taal onderrig op die tafel sit, met 'n nuwe perspektief kom, is laasgenoemde enigszins moontlik. Ek dink aan jou, en daar gaan baie ore wees, wanneer jy luister. Einde van die aanhaling. Ek wil vir die liewe vriendin sê, en dit gaan een bietjie van alles moet wees, dat die Bobbejaan weer die berg gaan probeer klim, dat baie ore moes willig verkeerd hoor, ook al reeds omdat my gedagtes krom getrek het met die jare. Ek voel sommer klaar jammer vir myself, oor die onbegonne taak, maar gaan so wrachtig nie huil en klaar, net om die Stellenbosse boys te vermaak nie. Daarby het ek 'n skimmel appeklie te skil met Stellenbosse Universiteit as versinnebeelding van parochiale Afrikaanse eigenskappe, hardvochtigheid en skynheiligheid. Dat het in my boek by uitstek nog altyd die teelaarde was vir allerlei gewasse van gedienstigheid teenoor die heersers van die oomblik. En dan nogal dikwels uit hoofde van 'n selfbelangrike geleerdheid waar daar in feite net omgesien word na eie aansien en status, arrogant ook met 'n moralistiese opgeblaasheid, so asof politieke korrektheid hier as wiel ontwerp is. Maar dit sal 'n onvolledige verhaal wees. Dit is maklik om voorskrifklik te wees. Vir alles mens dink, jy het nie eindelik 'n hond in hierdie feit nie, en jou heimlik selfs verkneukel in die verknossing, waarin die gemaak slim is, sal self gedompel het. Feit is, dat ek nie antwoorde het vir die probleme wat julle moes sien kom het nie. Wel die oortuiging, dat bestaan in hierdie land tans weer een verskerpte soeke is, en dat ek vanavond praat onder korreksie van groot en skerp soekende geeste, wat net soveel met die universiteit geassocieer word. Dirk Opperman, Johan Degenaar, Van Sail Slabbert, om slechts enkeles te noem. En miskien selfs onder die spottende, ietwat spottende oog van hierdie mense. Ek wil echter glo, die daarstelling van contradicties en die vraag wat uitgespel word, is steeds die essentiële begin vir een streven naar volhoubare ethische oplossings. Met dien verstande dat oplossing een proces is, wat eindelijk nooit beëindig word en waar die middelen die doel vergesteld. Ek wil ook glo, die koel is nie reeds deur die spreekwoordelike strooidakkerk nie. Dat korante moes willig rapporteer, die visserektors en regisateurs het reeds met die ministerie van hoër onderwijs gekonkel, dat Engels voortaan die onderrigtaal en gebruikstaal aan alle universiteite gaan wees. Wat daarop neerkom, dat die verenging tot de one-size-fits-all eiking hier vandaan die uitsluitingsmechanisme van tussenwoordigheid word. Dit is toch opvallend hoeveel van hierdie beleidsbesluite as ware in donker achterkamers aan mekaar getimmer en dan as onvermijdelik en wel die dag aan die grote gemeenskap voorgehou word. Mens vraag jou af wat een klug hier opgevoer word, wat een swart voetjie soekerigheid dit is. Guy Debord, een Franse denker, 1931-1994, hy sou homself sien of miskien beskryf as 'n kulturele strategis, wie sy insa een groot invloed sou uitoefen op die ontvouwing van revolutionaire stellingnames onder die 1968 generatie studenten in Parijs en elders.
en van die toestande wat destijds tot die studente opstande geleid is, ook tans hier te lande te bespeer. Hy skryf in sy meest bekende opstel La Société du Spectacle, wat vertaal sou kon word as die gemeenskap as toneelopvoering of somme net die spektakelsamenleving. Ek haal aan, the serial events that vie for attention in the spectacle's dramatizations have not been lived by those who are thus informed about them. In any case, they are quickly forgotten, thanks to the precipitation with which the spectacle's pulsing machinery replaces one by the next. At the same time, everything really lived has no relation to society's official version of irreversible time. And it is directly opposed to the pseudo-cyclical rhythm of that time's consumable byproducts. Such individuals' lived experience of a cut-off everyday life remains bereft of language or concept, and it lacks any critical access to its own antecedents, which are no way recorded. It cannot be communicated. And it is misunderstood and forgotten to the benefit of the spectacle's false memory of the unmemorable. The spectacle being the reigning social organization of a paralyzed society, of paralyzed history, of a paralyzed memory, of an abandonment of any history founded in historical time, is in effect a false consciousness of time. Is dit dan die achtergrond wat in ons praat? Die van de verlamde of verdraaide geschiedenis, vastgevangen in de tijd van vergelding, waar ons dan voor die voldongen daden van besluitname achter sluiers gesteld wordt. Ek beroep my weer op de boer, al is sy taalaanwending miskien een beetje gedrongen. Hy sê, spectacular consumption preserves the old culture in congealed form, going so far as to recuperate and rediffuse even its negative manifestations. In this way, the spectacle's cultural sector gives overt expression to what the spectacle is implicitly in its totality, the communication of the incommunicable. Thoroughgoing attacks on language are liable to emerge in this context, coolly invested with positive value by the official world, for the aim is to promote reconciliation with the dominant state of things from which all communication has been triumphantly declared absent. Dis die funksie van die besluitnemerse spel, maak hy duidelik, om die geskiedenis en kultuur te begrawe. In ons geval, tans die kultuur van een pseudo-versoening, waar gedans moet word na die diktaatpeper van die onbevoegde populist aan bewind, wat nie eens die bedoeling het om vir die gelag te betaal. En sien hoe ons nou in die voorbijpaar dit ook het oor die betekenis van woorde, wil ek daarom ontsla raak van een graat in die keel, hier in die universitaire context waar het Tumesio in wanhoop wendt met die verwachting dat die kaf van die koning geskei kan word. Hoe het dit gebeur dat opgeleide mense kon buig voor die Orwelliaanse newspeak om een woord en begrip soos transformatie met die eerbare geskiedenis en verwysingsveld uit te hol toe die shibboleet of die slogan van om wit met swart te vervang? Regtig, in logika, ten minste het ek gedoog, is the process by which one figure, expression or function is converted into another that is equivalent in some important respect, but is differently expressed or represented. Of dat het verwees na mutation, conversion, transfiguration, revolution, remodeling, reconstruction, rebuilding, remaking, morphing. Of om je gedachten dan een beetje verder te nemen in die woorden van Josie Fanon, Frans Fanon's weduwe, en ze was een wit Franse vrouw. Ze zei, we're not going to limit each other to race, otherwise, where's the revolution? Laat me weer voorbegin. Die woorden waarmee ik probeer sê, wat ik aanvoel is ontoereikend. Dus waarschijnlijk ook onrechtvaardig toen het die van jullie wat op bijna dagelijkse vlak moet sukkel, met die probleme wat inherent is in die geskiedenis en die omstandighede van die land. Ek vra om verskoning as ek oude gewoonte by ons, ten spyte van die beter instinkte soos voorgehou die rubriekskrywers, toch ook die man in plaas van die bal speel. Ons het mos niks geleer by die Japanners nie. Aan die ander kant gaan het ons nie help om doekies om die lichaam van voorrotte denke te draai nie.
Dan moet u my maar vergewe as ek die doeke of die vlag en die vuur wat om ons aangesteek is gooi. Want natuurlik het ek, soos alle Afrikaans sprekendes, wel 'n hond in hierdie fight. Dit gaan op die keper oor die moontlikheid van die onderlinge aanvaarding van 'n volwaardige burgerskap wat maak dat jy veilig en bruikbaar en verantwoordelik voel as mens in die gemeenskap of omgewing of nasie waarmee jy identifiseer. Universiteit is nou ten ene male daar die baai het waar jy verwag dat blomme gekweek gaan word. En ons het belang daarbij dat het voordelig, voorbeeldig, uitdagend, miskien selfs transcenderend moet geskied. Een universiteit is veronderstel om die beste van menswees te bevorder en in die goeie sin van die woord een gemeenskapelike belegging van verwagtinge en aspirasies te verwesenlik. Binnen loopafstand van hierdie plek van voorregte krepeer mense, soos oral in Afrika. Laat ons nooit vergeet hoe uitsonderlik dit is dat jong mense, waarskynlik as draers van die hoop van die hele familie en met opoffering, hier iets van 'n geleentheid gegun gaan word om tot volwaardige en nuttige landsburgers te ontwikkel nie. Laat ons ook nooit daar die jong mense hulle agentskap ontneem, die reg om self hulle griewe en drome te verwoord nie. Ons hier wat beter voordeel geniet in die algemeen, mag nooit aan ander ons sê wat ons vir onsself opeis nie. Te veel mense is vir te lank ontsê. Gegee ons omstandighede en waar ons gewortel is, 'n kontinent waar oor alles beklei word, van die een God construct tot water, tot selfbeskikking, tot net oorlewing, impliseer ons deelname aan die openbare denke en diskoerse oor leefbaarheid, ook die bewuste nastrewe van die Afrika-modernisme. Wat weer beteken dat ons, as minderheid wat omvorming en hybridisering in ons gene het, as draers van die toegevoegde waarde van die diverse, 'n besonderse bydrae het om te maak tot die onderlinge aanvaarding van verantwoordelikheid wat met nuwe vaardighede moet groei die konflikte van ons verlede en die ellende van die hede. En juis die bruidskat wat ons na soefees bring is ons inheemse taal in alle variante Afrikaans. Dis ons breed daartoe daar die transformatie en die opbou van die land en sy gemeenskappe wat ek saam mekaar anders maak noem. Maar let nou mooi op die woord, ek sê bruidskat, nie soenoffer of 'n slagkoei nie. Julle gaan ook oplet dat ek om my argumente toe te lig verskeie kere aanhalings gebruik van 'n phalanx mense wat weet waarvan hulle praat, want hulp is nodig en julle wil nie eintlik uit my mond hoor wat julle self weet nie. Hier dan sommer dadelik nog een dikke van Michel Foucault. Ek haal aan, each person has his or her own way of changing or what amounts to the same thing of perceiving that everything is changing. In this regard, nothing is more arrogant than wanting to impose one's law on others. My way of no longer being the same is by definition the most singular part of what I am. Aan wie behoort die universiteit? Dis 'n ruimte van gedeelde belange en vereistes, maar deur wie gedeel? Eerstens sekerlik die studente. Ons is dit in hulle verskuldig. Die jong landsburgers wat onself hier bekwam vir deelname aan ontwikkeling en vir leierskap. Dan die fakulteit, wat in die algemeen sekere visie het van hoe hulle disciplines van nut is vir die mensdom en die planeet en selfs die metafysika. Al is party van hulle opgeblaasde paddas wat in 'n klein dammetjie probeer kwaak soos seekoeie. Die mense wat in diens is van die universiteit, en ek verwys nie net na die gemaskerde bestuurders wat kaartjies van die baan wil wees met ondeursigtige mandate nie. Dan die grote gemeenskap, julle, die generasies wat hier afgestudeer het, julle wat bemoei met die gehalte van die institusie, al dis het ook net om waarde te gee aan die prestasie waarvoor die universiteit julle voorberei het. En dan die staat, wat belas is met die beskerming van die belange van die bevolking en in die huidige opzet eindelijk verswelg in die vraatsug en die deelmekaar ideologie van die partij wat die staat bestuur, oftewel kaal stoop, asof het de hoofvrou is. Die meer prosaïsche belange van die privaatsektor, waar die behoeftes van alle gemeenskappe aan bekwame ingenieurs en landboukundiges en wetenskaplikes en dokters verwoord,
Maar op vervlegte wijzes verwoorden dit ook die grote immateriale belangen van die onzichtbares, die geschiedenis van denken, die streven naar trots van een samenbestaan en worden nou en hier, maar ook die gedeelde losbestemming van allemaal op die planeet. Mens kan verzeil raak in wetten en regulaties en min of meer bindende besluiten en andere jakkels draaien. Dit is in ieder geval bestuurs het soetand vir die afdwing van kommaneukerse besluite wat dan gepaard moet gaan met die dwang van discipline en spontane loyaliteit teenoor die hiërargie. 'N konformisme so tekenend van die totalitaristiese omgewing wat ons ook in die apartheid jare geken het as die heimat van ons thuisgefokte fascisme. Ek gebruik fok in die Nederlands betekenis van teel. Onderskragend van hierdie fenomeen is aan die samelopers wat het achteraf in die binnenkamers nie eens sal wees, maar terwille van die samenswering wat oorleving genoem word, of omdat hulle glo in majoritarianism, hulle monde sal plooi en allerlei sofistiese redes bedink om wie ook al aan bewind gewillig te wees. Ons Afrikaners ken van daai. Dit is nie om doof en neute dat daar gesê word, skelm soos Afrikaner nie. Daarom is het soveel te meer belangrijk dat die grond van ons debat gesuiver word van valse voorwensels, verskuilde skuive en demagogiese gebarenmakerij. Waarom? Sodat ons tenminste helderheid kan verkry oor die implikaties van die taalbeleid soos hier en aan ander instellings voorgestel. Indien Afrikaans as omgangstaal, administratieve taal, onderrigtaal hierse verkette word en krimp, gaan het uiteindelijk lei tot een onvermijdelijke tot nietmaak van een kostbare en geskakeerde instrument van bewustwording. Dit sal die delegitimering van Afrikaans meebring, en die mense wie se moedertaal dit is, marginaliseer en beroof van erfgoed uit baie kombuise, en al dus van die moontlikheid om hulle potentieel tot almal se best wil te ontwikkel. Ons moet die maskers afhaal en ophou om die verfoeilike Suid-Afrikaanse kunst van dubbel praat en dubbel ding te beoefen. As ons nie helderheid het omtrent wie ons is en waarna toe ons wil beweeg nie, as ons nie dit bevorder nie, word ons gedwing tot onaanvaarbare en beskamende kompromieë wat allemaal onbevredig laat. Wanneer gesaanlik oor taal is die oorkies van die sekoe. Hierdie gesprek is symptomaties van 'n veel ernstige situasie. Dat daar nie duidelikheid is oor die vitale interaksie tussen al die geledinge van die Suid-Afrikaanse samelewing in hierdie land waar almal behoort en almal saam verantwoordelik is vir 'n toekoms wat gedeel moet word nie. Dat die regerende party klaaglik misluk in die missie om iets positief te maak vir al die landsburgers uit die konstruk Suid-Afrika wat op regverdigheid en menswaardigheid en skepingsvermoë gebou moes word. Dat die perceptie geskep en aangeplaas is dat het gaan om een anti-koloniale of een anti-neokoloniale proces. En ons word vertel, regmaak beteken alles van waarde vir die mense, van uitnemendheid as voorbeeld moet vernietig word om sodoende ruimte vir regverdigheid te skep. Dat die aandag weggestuur word van die eerste en meest grondige en meest existentiële interaksie wat die instantie van hoë opleiding met haar omgeving, haar voedingsaarde behoort te hee. Omdat dit onduidelik is waar aan die universiteit behoort te voldoen in die continent, omdat die politiek ambitieus is glo, miskien met goeie wil, miskien cynisch, verseker kortsigtig, dat hulle nuwe Afrikaner kan wees, wêreldburgers die die plaaslike te ontken en prys te gee met die saambeweging en stuwing na gelijkmaking tot die laagste gemene deler. En die aard van ons hybridisering daarmee verloon, dat die studente afgelei word om te glo Afrikaans is die obstakel, en grote probleme sal verdwijn in die aanvaarding van die algemene vervreemding sy gepaardgaande wanvoorstelling van die aard en die uitdagings van die strijd, dat studente weggehou word van die ontsluitende confrontatie met werklike gelijkheid en omvormingspotentiaal deur meertaligheid. Dis waar, die studente staan of dans inderdaad voor gevestigde belange en enklaves van voorregte. Dis hulle wat daar die leierskops van onbevoegde kaders, wat die land gekaap en die mense mislei in die naam van bevrijding, moet verjagen uit die salons en die saloons
waar hulle in korrupsie versuip. Ideaal sou hulle ook die kommodifering tot 'n mak bepaalde besigheidsetiek van die inrigting van onderrig en navorsing kan teestaan. En dit alles in 'n verwaarde wêreld waar ons stapvoets meemaak dat daar geen heldere ideologiese opsies uit die verwoesting is nie. Op 'n planeet wat verslind word deur die gierigheid van die magtiges en die blinde oorlewingsdrang van vlugtlinge. Om te redeneer dat dit nie die taak van die universiteit is om die voortsetting van 'n taal se skepingsmoontlikhede en bruikbare te verseker nie, is onsin. As hierdie besinning en besluitneming nie met volle bewuswees van die implikasies aan die universiteit gebeur, waar daar teoreties 'n saamkom, ek wou amper sê 'n saamkoek van bevoegde en besorgde denkers en daders is nie, waar dan elders? As die kennisname en waterbas maak van die essentiële stene, by die kanse op 'n harmonieuse nasie bemoontlik maak en die nodige opleiding om daardie taak aan te gee aan opkomende geslagte nie aan instansies van hoër onderwys toevertrou word nie, aan wie dan? Sou dit hulle moet wees wat verstel is in die verlede en vasklo in die buit van toe? Of aan die wat te veel voel vir bevraagteken en verblind die hulle eie magsug net ingestel is op roof en plunder, geheilig as 'n stryd om regstelling? Dit is mos lafhartig en selfvernietigend van die aard van die universiteit om nie die uitdaging tot moeilike denke en verfyning van skepping op te neem nie. Mens hunker na die daarstelling van die universiteit hier in die hartland, waar soveel acculturatie plaasgevind het en die andersmaak van samestaan nog moontlik is, waar ten spyte van die onsekerhede, maar ook met die moontlikhede wat dit bied, revolutionêre en miskien selfs utopistiese humanisme vergestald sou kon word. Hoekom nie? Wat voed julle behalwe julle angstvallige selfafranseling enerzijds en 'n onbekookte populisme anderzijds? Mens soek nie u voortorings as monumente van ijdelheid of vestings wat verdedig of commanding posts wat verower moet word of teelplase vir politisch korrekte kuddes selfbeheptes nie. Mens droom van forums wat 'n volgehoue contrastering van ervarings kan akkommodeer en wederzijdse begrip en empathie kan koester. True decolonization, the post-apartheid would be signaled by reawakening of the inward eyes, skryf die Ghanese filosoof Atu Sekye Utu, in verwysing na Frans Fanon wat sê hy ver gegaan het as net 'n obsessie met wit meerderwaardigheid. In sy verhandeling van ons dialect of experience word ons gevra om die protagonis te sien as 'n dramatis of 'n dramaturg wat die bewegings van ervaring uitspel as konsentriese verantwoordbaarhede. En is juist Fanon wat ook geskryf het, die mens wat die taal beheers, beheers in resonantie die wêreld wat deur daardie taal verwoord en betrek word, of om het miskien anders te vertaal, die mens wat die taal bemeester, beheers en terugvoering die wêreld wat deur daardie taal uitgedruk en verantwoord word. Dit is nooit te laat om te leer nie, ook nie in Stellenbosch nie. Selfs die Suid-Afrikaanse regering by monde van die onderwysdepartement sê nou, jammerlik net in Engels, en ek haal aan, "The Constitution of South Africa acknowledges our cultural diversity and so our languages as a valuable resource. The South African government views multilingualism as a resource, hence the language and education policy that advocates for additive bi or multilingualism, thereby encouraging learners to model competency or knowledge of more than one language in their daily lives. The language and education policy assumes that the learning of more than one language should be a general practice and principle in our society. That is to say, being multilingual should be a defining characteristic of being South African." Die huk in die bottel is die onbevraagtekende aanvaarding dat Engels die taal van rekord sal wees. Die ander tale is immers additives. En sodoende word die meerderheid Suid-Afrikaners van alle agtergronde op soortgelyke manier vervreem van die gebruik en ontwikkeling van hulle geboortetale as onderrigmedium. Is ons dan nie allemaal gelijk hier nie? Yes, but some are more equal than others.
Wat ons kort kom is die vreesloosheid van 'n morele verbeelding. Het is duidelijk dat die beperkte ruimte wat in Afrikaans spreken is gegund word by die dag kleiner word. Omdat die mobilisering van etnische vijandigheid teen Afrikaans die makkelijkste uitweg is om een gefrustreerde bevolking sy aandag af te lei van die werkelijke oorsake van hulle achterstand. Omdat dit meer mobiliserend is en een katharsis van selfvernietiging om in een snurkende trop oor die afgrond te stort na die tweede klas status van gewaande wereldburgerskap, as om die moeilike pad na die kompleksiteite en die rykdom van verskeidenhede van die Suid-Afrikaanse samelewing op te dink. Want die werklike gevaar is die diepe wordende afgrond tussen ryk en arm, tussen die bevoorregtes enerzijds, waaronder die ontplooide ruspes en springkane, en die minder bevoorregtes anderzijds, waaronder nog steeds die bruines en ook 'n groeiende gros wit is. Juist daarom moet ons bewys dat universitaire ruimtes bestaan as vindingryke en voedende dele van die grote geheel. Universiteite waar Afrikaans nog gebruik word en waar daar daarom 'n besef is van die waarde van veeltaligheid en die bewussynsaard van die lewende kommunikasiemiddel wat ons as taal ervaar, waar dit as diensbaar beskou word en as portaal tot die diepe besef van 'n gedeelde mensheid. Hierdie plekke is nie ghettos of heiligdomme vir vorige bevoordeeldes nie. Daar word nie laag getrek nie. Daar word nie aangedring op spesiale vergunnings nie. Daar word nie gepoog om af te stig nie. Al sou die land ook baat by 'n meer ontwikkelde federale bestel waar streeksverskille die moontlikheid gegee word om op positiewe wyse by te dra tot die nasionale oorkoepelende common good. Die krummels en die muistrolletjies van sulke kwaadwillige verdraaiing van die ware aard van ons vermenging behoort van die tafel geveer te word. Net so ook die laakbare nazi-agtige uitinge van die vice-rector aan die Universiteit Verre Noord, wat as onnadenkende parfaan en sy versugting na aandag 'n boek gepleeg het om te beweer, racisme is in die bloed van die witterige Afrikaner. Regtig, professor Jansen? Dan praat ons mos van 'n onrein ras. Hoekom dan nie maar voorstel dat die kakkelakke geelsterre as uitkenning op hulle klere moet dra nie? Dit behoort onder sy aandag gebring te word dat om rassisties te wees in enige vorm van meningsuiting nie beteken dat jy jou vryheid van spraak benut nie. Rassisme is nie opinie nie, al stoot dit ook die verkoop van boeke op. Dit is gewoon krimineel. It is undone for the Afrikaner to be the overdog, so die liewe professor Sampieter Blanche omweg geleend het glo uitgelaat het. Inderdaad, Afrikaans het geen beskermende status of uitsonderlike vertoeteling nodig nie. Slegs die ruimteskipping waarin dit kan voortgaan om die essentiële bydrae tot die landsontwikkeling te lewer. Slegs die bedeling van gesonde verstand wat kan sorg dat dit nie met kwade wil swart geverf word as die spreekwoordelike vark in die verhaal van die soeke na menswaardigheid en regverdigheid nie. En is belangrik dat ons dit hard en duidelik sê. Nie deelname in nasionale debatte kan nie voorgeskryf word as die prys wat betaal moet word deur minderhede vir voorwaardelike aanvaarding as medelandsburgers nie. Daardie onsin is die dooie koei wat taks uit die sloot gegrawe word deur vroom wittes om gemelk te word vir die gif van verdeling en morele afpersing. Gesonde verstand leer ons, en die grondwet waarborg dit, dat ons allemaal burgers is, citizens met dieselfde regte, nie voorwaardelike of afsonderlik ontwikkelde of monddood tydelik is met opgeskorte of verkwiste burgerskap nie. Nie die wat skaamkwaad is of beweer die taal is toch maar 'n koddige fetisj en 'n nietige offer om te bring na die altaar van versoening nie. En is dit dan nie beter vir besigheid as en vir ons kinders toekomst dat ons nie gemerk word nie? Of hoor julle ooit dat die kosses in die Zulu so te kere gaan? Waarom weeklaag julle so? Om vir 'n oomblik saam met Hannah Arendt te praat, die enigste manier om die verlede nie te banaliseer, die misdade van toe nie te relativeer, deur dit onder die mat van algemene aansprekelijkheid te vee nie, is om individueel en gesamentlik die volle verantwoordelikhede, maar ook die regte van burgerskap op te neem. Volle en verantwoordelike burgerskap is dalk teoreties, maar dit is belangrik,
want dit skep 'n platform wat sal verdwyn as dit nie gebruik word nie. Dis nog 'n les wat die betogende studente ons kan leer. Natuurlik is daar onregverdige ongelykhede. Om afspraak te maak op gelykheid beteken immers nie dat die verlede uitgekanselleer word nie, maar dat daar gesamentlik besluit is om vorentoe te beweeg op soek na ware sosiale en ekonomiese gelyke kansen en 'n nuwe komplekse samenstelling van identiteite en wording. James Baldwin in gesprek met Margaret Mead het gesê, "You've got to tell the world how to treat you. If the world tells you how you are going to be treated, you're in trouble." Ek wil afsluit met 'n sassie aanhalings. As mak gekoloniseerdes glo ons mos net wat die slimmes van oorsee vir ons voorsê. Al kan ons met trots ons uitstaande plaaslike en holistiese denkers gedenk, en ek noem Martin Versveld, Jan Smuts, Van Zyl Slabbert, Nelson Mandela. Die eerste aanhaling is van Cornelius Castoriadis, een Grieks-Franse filosoof, geboren in Constantinopel, 1922 en oorlede in Parijs, 1997. Hy is bekend vooral vir sy radikale bevraagtekening van beide kapitalisme en marxisme. In each instance, argumenteer hy, a particular society institutes reality and rationality. The most immediate illustration is language, both the vehicle and the essential tool for structuring the world, both the natural and the social world, the rational lineaments of every reality. Language is historically instituted. There's no such thing as language in general, no pure basic language of which historical languages would be isomorphic exemplars. What languages have in common is either trivial or unfathomably mysterious. That is the ability to signify, to bring into being, die Franses faire être, maak bestaan, to bring into being a world of significations. The most important of these significations have no assignable referent, no real or rational correspondent. It is those significations, the social imaginary significations that hold all the others and that particular society together. Each society institutes a universe. What is and what is not, what's valid and what is not, needs, individuals, their roles and identities and so forth. That institution is creation. It cannot be reduced to what was there before, nor to real or rational factors external to that society. It's the work of the radical social historical imaginary, just as an original work of art is the work of the radical imagination of the individual. My tweede getuie is Antonio Gramsci, van wie julle nie niks meer eintlik hoef te weet behalwe dat hy 'n tronkvoer was nie. Hy sê, "The whole of language is a continuous process of metaphor, and the history of semantics is an aspect of the history of culture. Language is at the same time a living thing and a museum of fossils of life and civilizations." En my derde getuie, as iemand met wie se werk julle as docente en afgestudeerde geleerdes vertroud behoort te wees, Judith Butler, sy sê, "Every classroom I've been in is a hermeneutic problem. It's not as if there's a common language. What does it mean to say that there's a language that is common, that everybody understands, and that somehow is our responsibility to speak? It seems to me that our social responsibility is to become attuned to the fact that there is no common language anymore. Or if there is a common language, it is a language of a commercialism that seeks to extend the hegemony of commercial American English and to do it in a way that violently effaces the problem of multilingualism. This is one of the most profound pedagogical problems of our time, if not one of the most profound political problems of our time." Dan is ons nog by hierdie plek van voorregte, Kakibos, waar die onderrig en gebruik maak van Afrikaans op gelyke voet met Engels en die kragtige en proaktiewe ontwikkeling van isiXhosa om ook as onderwystaal te funksioneer, skielik 'n probleem geword het vir makverslaafdes wie se geboortetaal dit is. Hierdie Afrikaans, wat as arena kon dien vir die verfyning van burgerskap, wat 'n aanwins van gee en deel kon wees, waarmee potensiaal ontgin en vermoëns geslyp kon word, sodat ons saam anders kon word. Die taal waarin bewussinsvelde ontdek, ontgin,
omvorm kon word in toepaslike kennisgebiede. Hierdie taal wat in haar besondere handigheid, sekrag, dingheid, skeppendheid en authenticiteit in die tussenwoordigheid van ander tale tot haar volle reg en verweesliking kan kom. Hierdie taal wat borrel het baie bronne en so baie strome in die eerste rivier gevloei het. Hierdie taal wat so baie kat in die donker geknyp het dat ons nadat de hond uit die bos kon praat. Hierdie taal met haar heffinge van vele gewestes en geloof en ongeloof ook, wat in stugge en meer soepel monde mens geword het om te lewe soos 'n vel, om boer en skaapwagter en trekker en huisvrou en karretjies mens en smous en meester en matroos en wingerdwerker en sanger. Hierdie taal in wie se naam gemoor en onderdruk is, maar ook geveg vir vryheid en wat reeds van vroeg af ook ingestel was op die saam van vrede soek. Hierdie taal wat tog net kan wees waar daar wederzijdse respek en aanvaarding is, die naalstring van sagkloppende bloed. Wil ons ons regte verminder en vermink deur dit weg te gooi soos 'n nageboorte? En sal ons kan saamlewe met die verlies? Op Jan Rawie se graf staan sonne Afrikaans as ek niks. 'N graf is nooit groot genoeg om alles op te skryf waarvoor jy gelewe het of wat jy nog wou sê nie. Ek wil beweer en ek weet dit, dat met Afrikaans geen waarborg kan bied dat ek iets sal wees nie. Maar indien my baste hart uit die boland moet verdor en genegeer word, as ek nie meer 'n Afrikaner, Suid-Afrikaner Afrikaan kan wees nie, dan sal ek weet my vermoë tot deelname aan die grootte welsien van ons allemaal, aan die droom van mens te wees tussen mense, is afgestomp en klakkeloos. Kom ek lees vir julle twee gedigte voor bewyse van totsiens. Die een is van 'n digter uit Guatemala, sy naam is Otto René Castillo, gebore in 1934. Hy was lank in ballingskap nadat die Amerikaners in sy geboorteland 'n diktator in bewind gebring het, wat meer godsgunstig teenoor hulle belange was. Maart 1967 is hy as guerrillero gevange geneem in die Sierra de las Minas gebergte, ondervra en gemartel in die Zacapa barak en toe lewend verbrand. Die gedig se titel is Apolitical Intellectuals. One day the apolitical intellectuals of my country will be interrogated by the simplest of our people. They will be asked what they did when a nation died out slowly like a sweet fire small and alone. No one will ask them about their dress, their long siestas after lunch. No one will want to know about their sterile combats with the idea of the nothing. No one will care about their higher financial learning. They won't be questioned on Greek mythology or regarding their self-disgust when someone within them begins to die the coward's death. They'll be asked nothing about their absurd justifications born in the shadow of the total lie. On that day, the simple men will come. Those who had no place in the books and poems of the apolitical intellectuals, but daily delivered their bread and milk, their tortillas and eggs, those who drove their cars, who cared for their dogs and gardens, who worked for them, and they'll ask, what did you do when the poor suffered, when tenderness and life burned out of them? Apolitical intellectuals of my sweet country, you will not be able to answer. A vulture of silence will eat your gut, your own misery will pick at your soul, and you will be mute in your shame. Ons hoef nie die kombers van uitsluiting oor ons koppe te trek en ons duime te suig in die donker nie. Indien ons die grond van ons betrokkenheid duidelik uitlê, is daar miskien tog die troos, soos Leonard Cohen dit verwoord in die liriek, dat the lesser loyalties depart and neither race nor creed remain, so that from bitter searching of the heart, not steering by the venal chart that tricked the mass for private gain, we rise to play a greater part. Want vooruitsigte is dalk nie so somber as wat dit hier geskets is nie. Alles kan nog regkom. Die wat skaam kwaad en verlam deur die sonde nou kopskie is of koes agter gedisciplineerde fatalisme, kan nog uit hulle gemaksones gerook word.
die brand van 'n meer eerbare en verdraagsame en wederzijds onderskragende samesaam sou kon opvlam as elkeen net sy of haar plig wil doen. Hoe sou dit ook anders kon wees? Dis waar dat ek swaar in die mond geword het en baie begrippe het nou die muffe smaak van mompeling. Maar hoe kan ek ooit hierdie berg en branders en wind en die vlug van voëls anders ervaar as geskep uit die taal van die voorouers, se sagte klik en nie. Dankie.